Ek en Peer is nou so opgewonde. Ons kan nie wag nie en ons voete beweeg verseker al, want vanoggend gesels ons met Christian Ras en hy gaan die 26ste Desember probeer om 'n Guinness Wêreldrekord op te stel vir hoe lank hy die trekklavier aan een kant speel. Goeiemôre, Christian. Goeiemôre, Jennifer, goeiemôre, Peer en goeiemôre aan al die kykers. Christian, jy het nou so net so getoets, toets so 'n bietjie, dis ons klaar albei so 'n bietjie so in 'n so dis so lekker. Maar Christian, voordat ons daarby uitkom, waar het jou liefde vir die trekklavier begin? Die liefde vir die trekklavier het begin toe ek so 12 jaar oud was. Want kyk, soos baie van die kykers my ken daar buitekant, was ek 'n lid van die Teelepeltjies. Ja, so ek het begin musiek maak op 'n 5-jarige ouderdom met saam my pa en my boetie. Dit was nou in die Teelepeltjies en kyk, ek was nog al die jare mal oor klipwerf. So toe ek begin musiek maak op die ouderdom van 5 jaar oud, het my pa met so 'n klipwerftypie een middag in die huis ingestap. En hy het nou die klipwerftypie uitgehaal en vandat ek nou die klank gehoor het, want klipwerf speel nou met die keyboards en die trekklaviere. So dit het my toe nou vasgevang en kyk, op 5-jarige ouderdom, my pa het 'n trekklavier gehad, so ek het sy eerste trekklavier stukkend gespeel, hom middel gespeel. So maar op 12-jarige ouderdom, toe het ek nou my eerste klein trekklavier gekry wat my ma vir my gekoop het en toe het ek nou so begin musiek begin speel op hierdie trekklavier, maar die groot liefde vir trekklavier speel kom maar van die klipwerf. En dit is ook nou tans waar ek op die oomblik musiek maak is saam met die klipwerf. Ja. Ja. Hoorie, dit is so 'n spesiale instrument. Hoe moeilik is dit om 'n ordentlike trekklavier in die hande te kry? Ek dink 'n mens moet maar nou net die trekklaviere baie baie goed ken. Want kyk, hulle is maar volop. Ja, so mens Is hulle? Ja nee, hulle is volop. My aarde. Ja, so mens moet maar nou net hulle regtig ken om te weet watter is goeie trekklaviere. Waar is die regte lekker een? Ja. Hoe lank is jy nou al deel van die Klipwerf Orkes? Ek het soos ons bietjie vroeër gepraat het, het ons lekker hierso musiek gemaak so 3 jaar terug en kort daarna. Ja, so ek is so 3 jaar wat ek nou by Klipwerf aangesluit het. Nou gaan jy die ding speel. Hoekom die 26ste Desember om die rekordpoging aan? Hoekom die dag na Kersfees? Ja, dit is nou nogal 'n tricky vraag. Ja, kyk, soos enige musikant, kyk, almal van ons het maar nog werke buiten die musiek. Ah, so dis daar 'n aftydjie wat jy dan kan afknyp. Ja, so ons werk nog eintlik fisies tot die 19de. So ons moes nou maar ons tyd baie mooi beplan het, want om vir 5 dae wakker te sit en dan weer dadelik in te spring met die werk. Ja, so ons het dit nou maar mooi beplan. Om Hoe lank moet jy speel aan een? Wat is die huidige rekord? Kyk, die huidige rekord is 'n vrou van Frankryk. Sy het 80 ure, 53 minute en 26 sekondes gespeel. So as jy 81 ure speel, dan breek jy haar rekord. Dan breek jy nou haar wêreldrekord. En gaan jy net om te breek of het jy 'n teiken? Nee, ons het 'n teiken. Ek het 'n teiken. So, Wat is dit? So my teiken is ons wil hom 100 ure toe vat. So sy moet nie, kyk, sy gaan nou volgende jaar, ons het nou op, want ons het nou 'n bietjie huiswerk gedoen rondom hierdie hele ding. So ons het nou gesien volgende jaar kom sy nou weer om haar rekord te verbeter, maar sy kry dit reg om so 5 ure op 'n slag te verbeter. So julle gaan heeltemal uit die Ja, so ek het net besluit omdat dit die eerste keer is wat ek dit aanpak ook, so as ek dit reg kry, breek hom en skuif hom ver weg. Dis presies. Hoor hierso, maar nou jy 100 ure trekklavier. Jy kan natuurlik uit die aard van die saak aan geen mens aanhoudend 100 uur speel. Wat is die reëls van hierdie Guinness rekordding? Is daar tyd, is daar 'n badkamerbreek? Wanneer slaap jy? Wanneer kan jy gaan eet? Kan jy water drink? Hoe werk dit? Ja, so hoe die reëls werk, na elke uur wat jy speel, dan kry jy nou 'n 5 minute breekie. Maar jy moet nou in die 5 minute breekie moet jy nou besluit, Gaan jy eet? Gaan jy nou eet, gaan jy gou-gou badkamer toe hardloop, maar hoe dit ook werk, jy kan nou byvoorbeeld kan jy jou tyd opspeel. Ja, so jy kan nou hoe langer jy speel, hoe Jy langer vir 2 ure speel het jy 10 het minute jy se 10 break. minute, ja. So ek het nog nie regtig, ek moet nou maar sien hoe gaan dit terwyl in hierdie poging. Maar my plan is dalk om 12 ure te speel, dan het jy ten minste 'n uur. Genade, wanneer slaap jy? Goeieste. Ja nee, jy het nie slaap nie, want jy kan nie regtig slaap in daai 5 minute of in daai uur, so jy moet maar nou maar wakker bly. Okay, maar voordat ons nou verder praat oor hierdie interessante plan van jou, watter tipe klanke kan mens verwag? Speel, ons gaan jou meer as een keer nou laat speel, want dit is so mooi. Wat kan jy vir ons eers speel? Ja, so ek wil dit ook byvoeg. Ons het nou 'n baie interessante kompetisietjie wat ons op Facebook gaan loods wat die kykers, as hulle nou op Christian Ras Facebook gaan. Ons gaan dit nou van môre af gaan en ons daai begin plaas. So kykers kan nou inkom op daai kompetisie en dan moet hulle nou raai wat is Christian Ras se gunsteling liedjie wat hy nou saam Klipwerf speel. So ons gaan nou sulke clues hier en daar gaan ons nou los. Nou maar goed. Kom ons hoor. Kyk. Ag, wat is lekker, Daar is die Christian. Boeremusiek einde. Dis hoe dit werk. Nee, sjoe. Dis hoe dit werk. Christian, hoor hierso. Gaan jy die hele tyd moet liedjies, kom ons wees nou maar eerlik. Ja. As jy met die rekordpoging nou speel, kan jy nie maar net 'n noot druk en dan improviseer en nog 'n noot druk of moet jy fisiese stukke speel? Nee, jy moet fisiese stukke speel, so hoe dit ook werk rondom daai. Jy mag ook nie dieselfde stukkie oorspeel nie. Hoe op dese aarde? Ja, so jy mag nie, ja, in die 100 ure mag jy, kyk, jou liedjies wat jy speel is mag nie minder as 2 minute wees nie. So ons het nou 'n hele timekeeper maatskappy ingekry wat nou vir ons hierdie gaan hanteer. So hulle gaan nou merk, hulle gaan fisies met stophorlosies sit en kyk hoe lank speel jy. Wat se tyd elke liedjie Wat is. elke liedjie, so ek moes lyste opmaak van al my liedjies. So tussen jou liedjies ook, as jy stop, jy mag nie meer as 28 sekondes vat om jou nuwe liedjie te begin nie. Maar nou terug na die vraag toe is, so ek het uitgewerk, dis so 1800 liedjies omtrent. Genade, Ja. Christian. Wat moet gespeel word in Waar hierdie kry mens so baie liedjies? Nee, ek ken baie liedjies. 1800. Ek ken eintlik so amper 4000 liedjies. Ja. Ek kan nie, Christian, kan mense kom kyk as jy nou besig is hiermee? Waartoe gaan hulle? Ja, so die poging gaan plaasvind in die Kaap, in die Parel, in die Parel. Ja, so daar's by die golfklub, dis die Bossemeer Estate. So die publiek is welkom. Ons het 'n lekker saaltjie waar hierdie nou in gaan gebeur. So die publiek is welkom om in te kom, te kom kyk. Gryp Daar sommer iemand, dans. Ja, hulle kan bietjie dans daarso in die breek, nog bietjie kom handskud. Hallo sê. Is daar ander musikante wat saam met jou net so 'n bietjie gaan dit jou help deurtrek met die musiek? Nee, ongelukkig nou nie. Met die poging moet jy nou Alleen wees. Moet jy Solo. nou alleen speel. Dit sou nou so lekker gewees het as die hele Klipwerf So elke nou en dan net saam kon inval speel. vir 'n liedjie, ja. Christian, voordat ons jou groet, wil ons nog een liedjie by jou kry. Wat gaan jy vir ons speel? So Hy ken 4000, Hy hy ken gaan 4, so verseker ek nog een. weet. Ja. Ja. So kom ek speel vir ons 'n lekker walsie. Okay. Ah, sy. Sy, het jy dansskoene aan? Nee, okay, goed. Oh, Christian, weet jy wat, jy het nie net my hart nie, ek weet sommer jy het my ouers se hart ook bly gemaak nou hier waar ek sit, is fantasties. Ons wens jou alle sterkte toe Baie vir dankie, die Jennifer. Wêreldrekord wat voor lê. Ons staan bankvas agter jou. Ons hoop mense gaan ondersteun jou. Ons hoop die vingers en die gemoed en die oë en alles wat moet hou, hou vir die 100 ure. Ja. Dit gaan fantasties wees en ons kan nie wag om te sien wanneer jy nou die rekord kry. Dan kan jy nou maar weer kom kuier en weer vir ons iets speel met die rekord in die hand. Baie dankie, Jennifer, baie dankie, Pia. Ag, oh, dit is wonderlik. Dit is Christian Ras. Kyk, daai rekord gaan nie hou na die 26ste Desember nie. Bly geskakel, ons nou weer terug en dan is ons in die kombuis.